Hallo julle. Ek het nou uiteindelik die moed bymekaar geskraap om 'n video te maak die dag wat ek op my slegste lyk. Ek het besluit vandag gaan ek net mooi niks op my rekenaar doen nie. Ek het in die tuin gewerk. Ja, ek het nou net so pas my sterk kom neersit voor my rekenaar en toe het ek die moed bymekaar geskraap om 'n video te maak. Dit is vir my baie erg. Ek kan content create, ek kan video's van kinders maak en dit post, maar om van myself 'n video te maak is vir my baie erg. Ek het nou op my webwerf gegaan en bietjie geskraal op my eie webwerf en net besef hoeveel content ek al gemaak het, en die groot rede agter my webwerf is soos wat ek kinders help met disleksia terapie en ook wanneer ek 'n kind leer lees, as ek die behoefte sien wat 'n kind nodig het, wat 'n kind moet leer, maak ek content daarvoor en ek het hordes content op my laptop gehad. En toe eendag toe sê 'n vriendin vir my, "Maar hoekom begin jy nie 'n webwerf nie? Hoekom begin jy nie hierdie goed verkoop en dit blootstel, of mense blootstel daaraan nie?" En my grootste rede hoekom ek dit begin het, is om dit vir mense te gee. En dit is regtig, voel ek in my hart, nie duur nie en ek wil nie hê dit moet duur wees nie, want ek wil hê elke liewe kind moet baat vind daarby. So asseblief, gaan kyk na my webwerf www.mickeyteaches.co.za en gaan kyk of daar iets is vir jou kind, en asseblief, as jy enige vrae het of behoeftes het dat ek iets moet maak, kontak my by 084 589 5011. Lekker dag.